Ons gaan saam lees uit 1 Korintiërs 1 van vers 18 af. Maar voor ons lees, kom ons bid saam. Here, baie dankie vir hierdie dag. Ons wil U naam kom groot maak. Ons wil kom saam juig, Here, ons wil kom saam jubel. En met hierdie lied net dik onderstreep eer aan die Vader wat alles gemaak het, ook hierdie dag. Dankie vir saam wees, Here, en dankie vir familie wees, geloofsfamilie. Dis 'n enorme voorreg en ons kan dit so vanselfsprekend aanvaar dat ons dit soms misloop. Help ons, Here, om ook in hierdie dag, in hierdie oomblikke, in hierdie saam wees. Ja, saam met mekaar te kan juig, maar ook te kan weet, ons is saam met U. Want U het 'n afspraak met ons, Here, en ons verwagting is dat U vir ons ietsie vanmôre gaan leer, gaan sê. Ietsie om ons nader aan U te trek, en dis ons behoefte, dat U dit nou sal doen, Here, en dat U die menslike faktore sal wegneem, ons besige koppe een kant sal sit, sodat ons kan fokus, dat ons U hart sal hoor. Kom breek die woord vir ons, Here, ons wil U hart beleef in Jesus naam. Amen. 1 Korintiërs 1 van vers 18 af. Die boodskap van die kruis van Christus is wel onsin vir die wat verlore gaan. Maar vir ons wat gered word, is dit die krag van God. Daar staan toch geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig, en die geleerdheid van die geleerde sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou? Waar die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Die Jode vra wondertekens, die Jode, die Grieke soek wysheid. Maar ons verkondig Christus wat gekruisig is. Vir die Jode is dit 'n aanstoot en vir die ander is dit onsin. Maar vir die wat deur God geroep is, Jode sowel as Grieke, is Christus die krag van God en die wysheid van God. Wat vir die wêreld die onsin van God is, is groter wysheid as die wysheid van mense. En wat vir die wêreld die swakheid van God is, is groter krag as die krag van mense. Dink maar net, broers, aan wat julle was toe julle geroep is. Volgens die opvatting van mense was daar nie baie geleerdes of baie invloedrykes of baie mense van aansien onder julle nie. En tog, wat vir die wêreld onsin is, het God uitgekies om die geleerdes te beskaam. Wat vir die wêreld swak is, het God uitgekies om die sterkes te beskaam. En wat vir die wêreld sonder aansien en betekenis is, ja, wat niks is nie, het God uitgekies om wat iets is tot niet te maak. Voor God het geen mens dis iets om op te roem nie. Aan God is dit te danke dat julle met Christus Jesus verenig is. Hy het vir ons geword die wysheid wat van God kom, die vryspraak, die heiliging en die verlossing. Daarom, soos daar geskrywe staan, die wat wil roem, moet in die Here roem. Nou ja, wat is jy? Is jy Jood of is jy Griek? Of is jy dalk nie een van die twee nie? Nou hier is baie groeperinge, vandag nog, baie groeperinge, ek kan dit nie eers tel, hoeveel groeperinge daar is, net in 'n klein dorpie, soos Oranjemund nie. Want dit is goeder soos ouderdom, geslag, en ras, en kultuur, en daar is net soveel groepe. Nou die enigste een wat vir jou saak maak, is seker die een waarin jy is.
En dit is ook die enigste een wat ons nou reg is. Of maar wat, kom eens kyk liever wat sê die Bybel. Die gevaar is dat ons sê dit is waar ek is, dit is wat my kultuur is. En dan sê, dan pas ek, dan lees ek die Bybel wat my maat my so geleer. En dan pas ek die Bybel aan by my kultuur. In plaas van om te kyk wat sê die Bybel vir my kultuur. Vir my ouderdomsgroep, vir my geslag, vir my waar ek ook al is. Nou is het so, ons wil alles beredeneer en ons wil ons nou slim en intelligent klink. En nou kan ek my maar net indink, 'n baba, 'n babaatjie wat geëer word as 'n koning. 'n koning in 'n stal. Dit is nie 'n absurde storie. Tot heeltemal onskuldig gekruisigde. Dis eintlik menslik gesproke 'n belaglike storie. Nou hier in vers 18 lees ons dat hierdie storie is nonsens vir die wat verlore gaan. Maar dis 'n krag vir die wat gered word. Maar die wat gered word bedoel die wat gelowig is. Maar so dis gered teenoor verlore. Nou hoe gebeur dit? Dan kom maar hierdie aanhaling uit Jesaja. Die wysheid van wysheid sal ek vernietig en die geleerdheid van geleerdes sal ek tot niet maak. Tot die ou wat dink hy so vreeslik slim is op 'n dag nie noodwendig so slim nie. Niemand van ons weet alles nie. God red op maniere wat totaal teen menslike logika, menslike wysheid is. En dis wat hierdie verhaal, hierdie gebeure van Jesus so eintlik wêreldvreemd maak. 'n Ryk man het nie 'n probleem nie, want as iets fout gaan, dan koop hy ander een of hy vervang hom of hy reël dit. Die slim ou, hy wil alles reg beredeneer. Daar's altyd 'n beter redenasie, daar's altyd 'n verduideliking vir alles. En so wil ons ook maar verlossing koop op 'n manier. Al is dit nie deur geld nie, is dit dalk deur vreeslik goed te wees. Ons wil dit op 'n manier koop of ons wil dit uitreken. Dit is hoe dit werk. Totdat 'n goeie dokter voor jou kom staan en vir jou kom sê dit was 'n wonderwerk. Was buite my span. Aan die ander kant kry jy hierdie verskriklike slim wetenskaplike wat van baie dinge baie goed weet. Hy sukkel met sy eie lewe, hy is besig met sy vierde huwelik. Hy is nie oral ewe slim nie. Hierdie gebeure wat Paulus hier in die begin op sin speel is teen baie voorspellings van vals profete en mense wat nou hierdie goed uitredeneer hoe dit werk. En dan is al vreemde goed wat gebeur. God gebruik selfs 'n koning Kores om die volk te red. 'N ongelowige koning wat niks met hom uit te Bybel het. Wys hoe in beheer is God. Hy gebruik enige iets om te doen wat hy gedoen wil hê. En leer ons nou hier, geloof is nie 'n saak van geleerdheid nie. Vers 21 maak die eerste opmerking van hoe 'n mens gered word. Nie geleerdheid nie, want dit sou onregverdig wees. As dit net vir slim mense was, dan het ek dit nie gemaak nie. Dis 'n eenvoudige evangelie. Ou vertaling praat selfs van dis dwaasheid. Maar dit wil geglo wees. Die wonderlike van die evangelie is dit gee 'n gelyke kans vir elke mens. Waar jy ook al is. Slim, dom, ryk, arm, mooi, lelik. Gelyke kans, want dit gaan oor 'n verhouding met God.
Nou ja, ek het gevra, is jy 'n Jood of is jy 'n Griek? Sê vir my nee man, ek is 'n boer. Nee, in hierdie storie is jy nou net Griek of Jood. Jy moet ook een kies. So dis nou al wat hier is. Dan sien ons in vers 22, die Jode vra 'n wonderteken. Hulle vra wonderteken, want hulle ken iets van God se almag, van God se grootheid. So as daar 'n wonderteken is, dan sal dit vir hulle sin maak. Grieke het nie so vreeslike saak met wondertekens nie. Hulle vra wysheid. Dit moet 'n slim redenasie wees, indrukwekkende gesprek wees. Dit is wat hulle vra. So die Grieke vra wysheid, want hulle is slim, beredeneerd. Filosofie is 'n Griekse woord. Liefde vir die wysheid beteken dit. En dis presies hoe hulle is. Nou die Grieke is kopmense, is beredeneer mense. Hulle beredeneer en formuleer. Die Jode is meer handmense. Hulle wil hê daar moet iets gebeur. Jy moet iets sien gebeur. Daar moet getuienisse wees. En dan is dit so, sommige mense se geloof werk net op wonderwerke. As hy nou 'n bietjie lanklaas 'n wonderwerk beleef het, dan gaan dit met hom nie baie goed nie. Dis nou weer tyd vir iets wonderliks wat gebeur. Dis presies wat die Jode ook verstaan. Of is dit ook so dat as jy alles verstaan eers, dan is jy gelukkig. En dis tussen daai goeders wat ons menslik beweeg. En dan sê Paulus in vers 22, die Jode vra wondertekens, Grieke wysheid, maar ons verkondig nie een van daai goed. Ons verkondig Christus wat gekruisig is. Nou vir die Jode, mense kan dit opsom, ons verkondig die kruis van Jesus. Vir die Jode is die Baba koning is net te klein. En die opstanding is te groot. So tussen daai twee kom hulle nie reg nie. Hierdie storie is vir Jode eintlik godslasterlik. Want 'n mens wat kom sê ek is die seun van God, dit is deel van waarvoor hy gekruisig is. Nou vir die Grieke is dit doodgewoon onsin. Maar hy sê, hulle verkondig die evangelie en hulle wat dit glo, Grieke en Jode, is God se kinders. Word God se kinders. En dan word dit vir die Jode die grootste teken, die Jode wat gelowig raak. Begin net verstaan, hierdie baba, opstanding, hemelvaart, Heilige Gees, is vir hulle, word net eenvoudig die grootste teken. En vir die Grieke wat glo, word dit die wonderlikste krag. Nou ons sê mos altyd, as jy nie sterk is, nie meer slim wees. Ek dink Paulus sê, whatever is jy net glo. Een verhouding is vir almal. Ons is so gebreinspoel die laaste tyd met regstellende aksie. Regstellende aksie oor daai hierdie. Christus is God se regstellende aksie vir almal. En dan kan ons nou sê, en so kan hulle by mekaar uitkom. Hierdie wondertekens en hierdie slimmighede, wyshede, kan by mekaar uitkom. En dit is God se regstellende aksie. As ons begin agterkom, maar ek is met my dingetjie besig en jy met joune, maar God is baie groter as dit, dan is dit juis waar ons kan by mekaar kom. En ons kan altyd so maklik sê, ag jongens, dit is so baie verskille, ons moet maar ruimte laat vir mekaar. Dis mos nou die mooi ding om te sê. Laat ruimte, jy is so en ek is so, ek laat, los die ruimtemakerij vir mekaar. Maar luister liever na mekaar, hoor mekaar en hoor die waarhede wat by allemaal is en bedien mekaar. Nou, kan een mens sê, wat maak ek met hierdie
formidabele verstand? Wat maak ek met al die gawes wat ek dan nou gekry het? Nou, een belangrike vraag is, kan jy 'n gawe wat jy van God gebruik het, ontvang het, gebruik om hom te oortuig dat jy gered moet word? Dis mos nou doodgewoon baie dom. Dis nou baie ver van wysheid af. Die antwoord wat ek met my gawes maak, kom later in Korintiërs in hoofstuk 12, as hy praat van die liggaam, waar elkeen gawes gekry het, en dit vorm 'n liggaam waarmee ons met ons gawes mekaar kan bedien. So dit is om jou naaste mee te dien. En die opsomming is vers 30 wat sê net Christus is die vryspraak. Net Christus is die redding. Is die verlossing. So of jy nou Griek of 'n Jood of 'n boer of 'n wat ook al is, hou op met hierdie ruimte gee ding vir mekaar. Bedien mekaar met jou verhouding wat jy in die Here het. En luister en hoor mekaar. Gee mekaar 'n kans en gee kans dat jy ook bedien word. Die wonder van die evangelie is om op jouself trots te wees, is om jouself te beperk. 'N vriend van my het Kaapstad toe gevlieg vir besigheid, en toe hy daar van die lughawe afklim, of hy het nog in die stad geloop, hy was nog nie by sy bestemming nie, toe kom 'n ou op hom afgeloop, wat, en hy sien nou, dit hierdie ou gaan nou vir hom geld vra of iets vra. En voordat die ou kon praat, sê hy vir hom, man, het jy nie jou trots nie? En die ou staan so terug, hy sê, meneer, pride is an expensive luxury. So om op jouself trots te wees, is om jouself te beperk. Ek staan presies 5'11" in my sokkies. En as ek net op myself trots is, dan is dit presies wat ek gaan bereik. Dis 5'11" in my sokkies. Maar as ek my op die Here roem, in hierdie woorde wat hier afgesluit moet wees, in die stukkie wat ons gelees het van Jeremia, dan is die sky regtig die limit. Dan begin ek hoogte kry wat van hom afkom. Ek begin bevry raak van myself. Ek begin vry raak van die afhanklikheid van 'n wonderteken. Bevry raak van die afhanklikheid van 'n wonderlike verduideliking. Sê hy nou vir my, your Mac will sleep soon. Maar ek wens ek kon party gemeentelede wat so soon gaan slaap net inplug. Dan is hy weer opgechance. So Paulus haal vir Jeremia aan, as hy sê, as julle dan wil roem, man, roem iets ordentliks. En wat is ordentlik om in te roem? Roem in die Here. Loof hom en styg uit bo jouself. En jy gaan jou gawes kan gebruik vryelik om mense te bedien. En sonder dat jy dit weet, sonder dat jy besef, gaan jy bedien word op. Want jy is vry van jouself. So watter spiritualiteit jy ook al is, moenie ruimte laat vir ander spiritualiteite nie. Hoor liewer wat hulle sê. Bedien mekaar met dit wat jy het. Want elkeen van ons het in ons geloof iets om aan te bied.
En daarom het ons ook ruimte om mekaar te hoor vir wat ander het om aan te bied. So, gebruik die ruimte, benut dit en groei. Here, baie dankie, dit is so dat ons so graag wondertekens wil sien. Dit is ook so dat ons graag luister na lang redenasies, selfskrif uitleg, lang verduidelikings. En hoe langer, hoe beter. Hoe meer die Bybel rondgeswaai word, hoe meer beïndruk dit ons. Terwyl niks van dit, Here, is die sleutelvraag nie. Die sleutelvraag is of ons 'n verhouding het met U. En dankie dat U dit vir ons kom verduidelik vanmôre hier in uiteenlopende spiritualiteite langs mekaar gesit. Mense wat bedien is met soveel gesprek en soveel wysheid en soveel gebeure. Dankie Here dat ons net by U voete kan kom sit en die grootste wysheid kan ontvang en beleef. Die grootste wonderteken kan sien, dit kan ervaar en daarin kan lewe. Ons bid, Here, dat U vir ons sal sterk maak, dat U vir ons sal ophef, optel. Dat U ons sal bevry van ons vrese, want Here, ons is bang vir baie dinge, en dan probeer ons dit wegredeneer, of ons probeer een wonderwerk bestel. Here, dankie vir wonderwerke wat wel gebeur. En dankie vir U tydsberekening ook daarmee. Dankie vir mense wat ons wonderlik kan bedien met U woord. Dit kan uitlee. Sodat ons gemotiveerd en ingelig kan aangaan. Maar Here, wee ons van langere denasies as daar nie 'n verhouding is nie. Wee ons van wonderwerk bestellings as ons nie baie naby in U loop. Here, vergewe ons ons vrese, vergewe ons ons benoudheid. Vergewe ons ons slim wees. Help ons om ja nie net vryspraak te hê en te aanvaar nie, maar ook daarin te lewe en vry te kom van dit wat ons in hierdie wêreld vashou. Kom Here, en seën ook ons gemeente in hierdie tyd van beplanning en antwoorde soek. Dat ons sal sien en hoor hoe ons die pad met U moet loop. Ons loof en ons prys U, Here, vir al U goedheid en nabyheid in Jesus naam. Amen.